VVV's word oral oor die wereld heen gesien, ook in Suid-Afrika en sy buurlande. Kom ons begin met een voorval in die Drakensberge en dan eindig ons weer daar. Volgens sogenaamde uitgelekte dokumente het die VVV op 15 September 1995 in die berge van Lesotho neergestort en is die tuig en drie levende ruimtewesens die die Suid-Afrikaanse lugmag verwyder. Die oorsprong van die dokumente is nie bekend nie, maar is vermoedelijk door ene James van Groenen openbaar gemaakt. Dis nou dieselfde kerel wat die story van die afgeskiete VVV in die Kalahari versprei het. Die kenner Michael Heseman het hierdie voorval as 'n wollaar story afgemaak. Heel wat ander VVV waarnemings is in 1995 aangemeld. Ene mevrou Erasmus van de Brug het 'n video van 'n vreemde vliegende voorwerp geneem en die politie geskakel wat die voorval bevestig het. Later dieselfde oggend het meneer Jan Pienaar van Colini 'n VVV op sy plaaspad teëgekom en moes hy ongeveer 3 minute wag voordat die VVV weer opgestyg het. Gedurende hierdie tydperk het sy bakkie sy motor gaan staan en het meneer Pienaar gevoel asof iets om in sy sitplek vastdruk. Ander waarnemings in dieselfde tydperk het ook op Stilbaai, Merweville, Lindley en op die M1 in Johannesburg plaasgevind. Om 4 uur die oggend van 28 Augustus 1996 is 'n gloeiende skyf deur sergeant Nico Stander oor Pretoria waargeneem en verfilm. Johan Becker het ook die vleiende voorwerp oor Erasmus Kloof gesien. Die VVV is toe deur 'n groot aantal polisiemanne in voertuie as ook 'n polisiehelikopter agterna gesit. Teen ongeveer 5:30 die oggend was die VVV oor Mamelodi en het radaroperateurs van Waterkloof lugmagbasis aan die helikopter bevestig dat hulle 'n verstoring in die omgewing van die VVV waarneem. Tydens die agtervolging het die vaartuig teen 'n hoë snelheid fantastiese toertjies uitgehaal wat nie deur konvensionele vliegtuie nagedoen kan word nie. Die helikopter het uiteindelik die agtervolging in die Cullinan omgewing gestaak toe die VVV skerp die lug opgestyg het. 'N soortgelyke vaartuig is weer op die 31 Augustus en die 1 September in dieselfde omgewing waargeneem. In Julie 1997 is 'n silindervormige lig of 'n wolk deur Andreas Matthäus in die lig bokant Trigard naby Secunda verfilm. Die lig is ook onafhanklik deur drie ander getuies waargeneem. Teen ongeveer 10 voor 7 die oggend het die lig skielik laag afgesak en het daarna vinnig in die lug opgestyg en verdwyn. Na bewering het Sassel 2 en Sassel 3 daardie oggend tydelike kragonderbrekings ondervind. Soos beloof, gaan hierdie laaste storie oor iets wat in die Drakensberge afgespeel het, maar ek het nou weer gedink en ek voel dat hierdie interessante verhaal 'n hele video op sy eie regverdig. In kort gaan dit oor die fotograaf en weerkundige Elizabeth Klarer, wat in Julie 1956 nie alleen 'n ruimtetuig in die Drakensberge gesien het nie, maar ook die vlieënier ontmoet het. Elizabeth het saam met die ruimtewese 'n besoek aan sy planeet gebring en 'n kind by hom gehad. Dit is 'n baie uitsonderlike verhaal en daarom wil ek liever 'n hele video daaraan wy. Teken dus in op die kanaal sodat YouTube vir jou 'n kennisgewing kan stuur wanneer die video gepubliseer word.